Het jy ook meer geld nodig? John Andre van die Kerk, hier uit die pragtige Jeffreys Bay omgewing. Ja, ek moes ook 'n tweede vorm van inkomste kry, 'n kantlyn inkomste, want my salaris was doodeenvoudig net nie meer genoeg nie. En ek praat nou vandag met jou as jy in daai selfde situasie is. As jy weet vandag dat jou een inkomste doen dit net nie meer vir jou nie. Nou ek maak dollars aanlyn met my selfoon en 2 ure per dag, net 2 ure in die gemak van my huis, maak ek dollars, 'n tweede inkomste. En as jy wil weet hoe ek dit reg gekry het om vir myself 'n tweede bron van inkomste te skep, WhatsApp my met die woorde wys my. Skryf daar in die comments, wys my, en ek gaan vir jou al die inligting stuur wat jy nodig het om ook te kan begin met 'n tweede stroom van inkomste wat jou nie eers baie tyd of energie gaan vat.